Nou gister het ek gesê om dan verandering in my brein te bewerkstellig, moet ek die negatiewe program identifiseer. Nou die groot geheim om dit reg te doen en sommer 'n hele nuwe goeie gewoonte in jou lewe vas te lê, is om seker te maak dat jy gedissiplineerd tyd vir jouself gee om stil te word. Sonder 'n selfoon, sonder enige afleiding, om stil te word, om jou gedagtes besig te raak. En dan vat jy een of twee of meer, maar een op 'n slag, 'n negatiewe situasie, of dit is 'n vrees of jaloesie of negativiteit. En jy gaan vra vir jouself, maar hoekom? Hoekom ervaar ek dit? En dan antwoord jy vir jouself eerlik. En uit jou antwoord uit vra jy weer hoekom. En so kan jy gaan tot seker maksimum 5 keer. Maar wat die effek daarvan is, is dat jy by die wortel, meeste keer by die wortel gaan uitkom, waar is die oorsprong van hierdie gedrag?